Nou terwyl Andre besig is, sê die Here vir my, maar ons almal wag op die Here. Wie wag op die Here? Steek jou hand op. Wat dan? Ja, steek jou hand op. Spesifiek vanoggend wil ek jou sê, steek jou hand op en wag op die Here. Luister wat sê die Here in Jesaja 41. Ekskuus, Jesaja 40. Maar die wat wag op die Here kry nuwe krag. Amen. Hulle vaar op met vleuels soos 'n arend. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ek wil vir jou sê vandag, wag op die Here. Amen. Waarvoor jy wag, Boeta? Jesus, in my gedagtes. Waarvoor jy wag, weet ek nie. Maar jy weet. Dalk is dit jou eerste keer hier vandag. Dalk is dit die eerste keer wat jy terugdraai na die Here. Maar jy wag jou hele lank op die Here. En die Here sê wag. Nou wat doen jy terwyl jy wag? Dis die vraag. Wat doen jy terwyl jy wag? As jy wag in die Here, sit jy in die Here se vrede. Stem julle saam? Ja. Nou sit jy in die vrede en wag. Kom ons luister net 'n bietjie wat sê die Here verder. Julle, hierdie is bitter belangrik. Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorgd. Niks by God beteken niks. Nie niks maar die finansies. Nie niks maar die gesondheid. Nie niks maar die herderspaar. Amen. Niks beteken niks. Ek gaan weer, wees oor niks besorgd nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en met smeking, met danksegging by God bekend wees. Amen. So waarvoor jy wag? Wag jy op jou knieë. In smeking met danksegging. En dan kom die lofsang en ons sê dankie vir die Here. Hy gaan verder, sê, en die vrede van God wat alle verstand ten bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Amen. Op watter plek van vrede sal dit nie wees nie? Amen. Boetas, sissas, elkeen, boeta vir jou. Die rus van vrede, die rus van God wat die wêreld te bowe gaan, sal met jou wees. Hy gaan verder en sê, ons het hom nou nog gelees, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter gelof daar mag wees, bedink dit. Jy bel nie die bank en sê ek soek finansies nie. Amen. Jy dink nou positief. Amen. Nie negatief. Amen. Alles wat jou terugtrek, wyk Satan, en alles wat goed is, embrace jou. Amen. Amen. Boeta? Embrace. Amen. Hy gaan verder. En wat julle geleer en ontvang het en gehoor het en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees. Jy sien, daar's 'n aksie. Nou die een wat hierdie vers geskryf het, sy naam is Paulus. Hy het 2/3 van die Nuwe Testament geskryf. Alles wat julle my gesien het, doen dit. Gaan soek wat Paulus gedoen het, sodat die God van vrede met jou kan wees. Amen. Ek weet nie waarvoor julle wag nie. Geliefdes, baie van julle ken my nie. My hart gaan uit na julle toe in vrede. Mag die God van vrede met julle wees. Ons kyk nie vir die wêreldse omstandighede nie. Die wêreldse omstandighede het absoluut vir ons krag in. En nou kyk julle my met 'n vraagteken aan. Die eerste vers wat ek gelees het, julle sal wees soos arende. Het julle geweet, 'n arend soek 'n storm? Hy soek nie die kalmte nie, hy soek die storm, want in die storm kan hy vlieg. Amen. Sonder om 'n vlek te kla. Ons spartel om bo te bly, om weg te hardloop van die storms af, want van die God van vrede is nie met ons nie. Maar vandag kom ek en ek wil dit afsny by elkeen van julle. Vandag kom ek en ek wil vir julle sê, wees wakker, soek die storm, want God is vir jou, nie teen jou nie. En as God vir jou is, kan niks teen jou wees nie. Nie jou bank nie, nie jou gesondheid nie, nie jou familie nie, nie die landsomstandighede waarin ons is nie. Ons is heersers in Jesus naam. Amen. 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 Halleluja. Jy wat hier sit vanmôre, wat nou nie wil opstaan nie, nou is jou kans. Jy het gewag vir woorde om te hoor en jy het dit gehoor vanmôre. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Jy sal vlieg soos 'n arend in daai omstandighede, want God is met jou. Halleluja. Vader, dankie vir hierdie woorde. Vir my, vir my boete wat hier langs my staan, en vir elkeen wat hier sit, Here. Here, U ken ons harte, U ken ons vrese. Maar vandag verklaar ek, ons sit in die vrede van die Here. En ons sal doen wat U woord sê, ons sal dit gaan soek, en ons sal daarop staan. U woord sê 7953 beloftes is ja en amen in Jesus, en hulle is voorspoed. Een is negatief wat sê ons almal is bestem om eenmaal te sterf. Maar die res is voorspoed. En hy sê almal is ja en amen in Christus. En ons is in Christus, ons staan in Christus, ons staan op die woord, en ons herinner U aan U beloftes vanmôre, dat dit vir ons voorspoed voorspel het en nie teëspoed nie. U voorspel vir ons gesondheid, U voorspel vir ons die finansies, Here. Ons kom en ons vra, Vader, gee vir ons 'n nuwe honger en 'n dors om die woord te leer ken, maar met insig te kan lees, Here, dat U ons kan sien wat U vir ons sê. Ons hoef nie hier te kom sit en wag vir 'n pastoor of 'n dominee vir ons iets te sê nie, Here. U woord is tot ons beskikking. Maak ons oë oop, maak ons gedagtes gevange, dat ons kan hoor wat U sê. Vader, dat ons kan doeners van die woord wees, dat ons kan opstaan en sê, so spreek die Here. Loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.